Julle kan gaan as julle gereed is. Goeiemiddag, mevrou. Ek het gehoor dat u senior burger is in Saldanha, van Saldanha. Is dit korrek? Dit is heeltemal in die hak. Kan u ons meer vertel van u self? Ek is Margaret Makalima, getroud Korbel. Ek is eintlik van Lamberts Bay. 5 jaar was ek toe ek in Saldanha kom. So ek is 55 jaar as ek in Saldanha. Kan u stop? Goeiemiddag, mevrou Margaret. Goeiemiddag. Ek hoop dit gaan goed vandag. Nou kan u net asseblief vir my meer agtergrond gee oor u kinderjare? Ja, ek was 5 jaar toe ek in Saldanha kom. Die skool van Saldanha was in bou. So my ouer susters en broers het by St. Andrews begin skool gaan, want Saldanha het nog nie skool gehad nie. Toe ek begin skool gaan, toe is hierdie skool toe klaar. Ek het sub A tot by standaard 5 het ek hier skool gegaan. So my lewe lank is ek hier in Saldanha. En kan u asseblief vir my meer vertel oor u tienerjare wat u opgegroei het in Saldanha? My tienerjare was baie bedruk, want ons het nie oop te gehad nie. Ons het nie geleenthede gehad soos julle vandag het nie. Ons moes ook maar, ons het onder druk gelewe, soos om het plain in Afrikaans te sê, het ons onder druk gelewe, want ons het nie die voorregte gehad wat jong mense vandag het nie. Ons was beperk. Byvoorbeeld, as jy by die slaghuis ingaan, is daar nie blanke kant en 'n blanke kant. So, en jy moes gewag het in 'n ry. As jy in 'n ry staan en 'n blanke persoon kom na jou, word hy of sy voor jou gehelp en jy mag niks sê nie. Dit is in die beknoptheid dat ons gelewe het.